Right, so die braaibroodjie chick het my ge-challenge om te kyk of ek beter 'n braaibroodjie kan maak. So today I'm going to show julle hoe om 'n lekker braaibroodjie te maak. You are going to butter your broodjie. After that, you are going to put on some mayo and chutney, slices of onion, and you put on slices of tomato. You can add some cheese, and then you close your broodjie, and then you ask babe to braai it for you. Nou daai is 'n wenner braaibroodjie. So kom ek wys julle my braaibroodjie. Right, heel eers sny jou uie lekker dun, tomaties lekker dun. Natuurlik glo ek 'n lekker braaibroodjie kort een van hierdie nuwe sourdough broodjies. Hy's 'n bietjie dikker, 'n bietjie crunchier. So kom ons begin hom bou sommer vinnig, maklik. Hier gaan hy. Gryp jou twee slices of soveel as wat jy nodig het. Botter natuurlik aan die buitekant. Hier is nou margarine natuurlik, maar 'n bietjie botter, sit hulle op mekaar en dan rasper ons bietjie mozzarella, bietjie cheddar, meng hom goed deur en dan laat hy so lyk. Dan gryp ons 'n bietjie van hierdie Lansoot se chili en lime dip. Smeer dit nou aan die binnekant van jou broodjies. Dan gaan ons op met daai gemengde kaas, tomaties volgende, lekker op. Ek sit twee op en natuurlik bietjie fyn uie so rondom die broodjie, soveel soos jy wil hê. Natuurlik haal af as jy nie van uie hou nie. Sout en peper is belangrik. Chutney of glad nie en natuurlik van ons garlic mayo. Check daai garlic. Gooi hom op, maak hom lekker creamy en dan eindig ons af met nog 'n bietjie cream cheese. Dan gaan ons vlamme toe. Dan op 'n medium hitte kole braai hom tot hy lekker goudbruin is. Sny hom deur en check daai cheese pull. Kom ons eet. Nou dit is 'n braaibroodjie. Ek weet nie. Sê julle vir my. Maak hom. Fantasties.